Hallo grade 2's, let's start with Afrikaans test. The first one is our klanketoets for Afrikaans. Let's start. Nummer 1, maan. M-aan, maan. Nummer 2, vuur. F-uur, vuur. Nummer 3, toon. T-oon, toon. Nummer 4, kaas, k-aas, kaas. Nummer 5, lees, l-ees, lees. Nummer 6, baan, b-aan, baan. Nummer 7, weet, w-eet, weet. Nummer 8, muur, m-uur, muur. Nummer 9, boom, b-oom, boom. En nummer 10, been, b-een, been. Nummer 2, omkring die werkwoord in die sin, omkring net die werkwoord in elke sin, so lees die sinnetjie en omkring een woordje. Ek skop die bal, juffrou skryf op die bord, papa sny die gras, die hond hardloop weg. Nummer 3, vul die leestekens in by elke sin, so skryf elke sinnetjie oor en maak hom reg. Elke sinnetjie het 3 foute. So gaan maak seker wat die 3 foute is, skryf die sinnetjie oor. Baie mooi!